Hi daar, my naam is Tiaan Gildenhuys en op hierdie video wil ek met jou gesels oor die belangrike boodskap van kyk nie angstig rond nie. Want ongelukkig in hierdie tye waarin ons tans bevind, in hierdie laaste dae, is daar baie mense wat angstig rondkyk oor die dinge wat rondom ons gebeur. En ons gaan net met lees, wat sê die Bybel vir ons? Wat sê die woord van God vir ons? Wat ons moet doen, ook in hierdie laaste dae waarin ons tans bevind. Maar mense, dit gaan alles oor Jesus Christus, so kom ons bid net gou saam. Vader, in die magtige naam van Jesus Christus wil ons U loof en prys en eer in hierdie dag. Dankie dat ons weer die woord sê, waar 2 of 3 in my naam vergader is ek in hulle midde. So Vader, ons weet U is hier waar ek besig is met hierdie opname, maar ook daar waar mense na hierdie boodskap sal luister, en ons vra dat U alleen verheerlik sal word. Ons vra dat die Heilige Gees my die pad sal vat, dat ek nie die een sal wees wat spreek nie, maar dat U in en deur my sal spreek, en dat die Heilige Gees die skrif aan ons sal openbaar, ook rondom hierdie belangrike opdrag. En Vader, dankie dat U ons die autoriteit gee om vir die Satan sê, Satan, ons bind jou werke. Hierdie is heilige grond waar ons besig is met die opname, maar ook daar waar mense na die boodskap sal luister. Deur Jesus Christus bestraf jou en jy sal nie keer dat God se kinders hierdie boodskap ontvang nie en jy verdwyn in Jesus Christus se magtige naam. Here Jesus, nou vra ons dat U ons toemaak met die kosbare bloed asseblief. Ons vra dat die engele rondom elke plek sal plaas waar mense na hierdie boodskap sal kyk en dat U self, volgens Sagaria 2 vers 5, 'n muur van vuur van beskerming om ons sal wees. Dat elke plek 'n veilige plek is terwyl ons besig is. Dankie Here vir U teenwoordigheid. Vat ons nou by die hand en lei ons deur U Heilige Gees. Ons vra dit in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Nou almal wat my ken weet, ek begin altyd met hierdie teksvers in 2 Korintiërs 1 vers 13 wat sê, want ons skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan nie, en ek hoop dat julle dit ook tot die einde toe sal verstaan. En ek gaan vandag vir jou wys op hierdie boodskap hoe absoluut van toepassing is hierdie teksvers. Dat ons kan lees wat die Bybel sê, ons kan verstaan wat daar staan en dan gaan ons kan doen wat daar staan, net soos wat dit daar staan. Want in Matteus 22 vers 29 het Jesus gesê, julle dwaal, omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. En ons moet ophou dwaal omdat ons die skrifte nie ken nie. En weet jy, ek het ook gedwaal omdat ek my skrifte nie geken het nie. En waarom het ek my skrifte nie geken nie? Want ek het nie die skrywer van hierdie boek geken nie. Ek was nie in 'n persoonlike, intieme verhouding met Jesus Christus nie. En eers toe ek Jesus Christus persoonlik ontmoet het sy Heilige Gees vir my 'n honger gegee na sy woord. En toe ek self sy Bybel begin oopmaak, werklik begin oopmaak en self begin bestudeer, het ek self gelees wat daar staan. En toe ek lees wat daar staan, raai wat het begin gebeur. Die honger van sy woord en die honger vir sy woord het gemaak dat ek die krag van God leer ken het. Die krag van God in my alledaagse lewe. Die krag van God in my en my vrou se huwelik. Die krag van God in ons kinders se lewens, in ons finansies en in alles wat rondom ons gebeur, maar ook die krag van God in die oorlog. Want ons is in 'n oorlog en die vyand probeer ons in hierdie laaste dae waarin ons leef veral wegtrek van 'n Vader van liefde af. Daar kom soveel leuns en goed in mense se gedagtes en in ons lewens in wat ons wil wegtrek van God af en ons moet vas staan en dit nie toelaat nie. Ons lees in Matteus 24 vers 6 en 7 dat Jesus sê, en julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander, en daar sal hongersnode wees en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Kyk mooi wat het Jesus hier gesê. Hier is die profetiese woord wat hy self uitgespreek het oor wat aan die einde van die dae sal gebeur, voordat hy weer terugkom. Hy het gesê, pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind. So baie mense is geneig om te sê, maar hoekom gebeur hierdie verskriklike goed op die aarde? Want ons verstaan nie dat God is God nie. Ons verstaan nie dat God is getrou in sy woord nie. Ons verstaan nie dat alles wat in die Bybel staan is letterlik waar en God het gesê dit sal gebeur nie. Daarom staan daar, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind. Maar dit is nog nie die einde nie, want die een nasie sal teen die ander opstaan. En mense, dis wat ons tans beleef, want die woord nasie daar in Grieks is ethnos. Dit beteken etniese groep. So die een etniese groep sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. Dis wat ons sien. Ons sien nasies tans teen mekaar opstaan, nie net in Suid-Afrika nie.
waar dit wit teen swart is, en ons sien dit ook in ander lande, met al die immigrante en goed wat instroom in ander lande in, en die nasies, die etniese groepe begin teen mekaar opstaan. So wat is besig om te gebeur, my broer en my suster? Ons is besig om die vervulling van Jesus se profeseë voor ons oë te sien gebeur. En daar sal hongersnode wees, en pestsiektes, en aardbewings op verskillende plekke. Ons is tans al vir amper 4 maande lank in 'n wêreldwye lockdown as gevolg van 'n pestsiekte. En weer eens, dis 'n bevestiging en 'n vervulling van die profetiese woord. Maar midde in al hierdie goed moet ons nog steeds die boodskap onthou. Pas op, moenie verskrik word nie. Want Jesaja 41 vers 10 sê, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Kyk mooi wat sê die Here. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Hoe met ons? Galasiërs 2 vers 20 sê, as ek en jy 'n kind van die Here is, ek lewe nou nie meer nie, maar Christus leef in my. So hy is nie net met my nie, hy is in my. So wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. En dis die probleem. So baie mense kyk tans angstig rond. Wat kan ons hier doen? Wat kan ons daar doen? En in steede daarvan om rustig te raak voor God en te sê, Vader, wat is u wil vir ons? Wat wil u met my gesin doen? Vader, waarheen moet ons gaan? Wat moet ons nou bid? Hoe moet ons beplan? Wat se plan wil u vir ons gee? Onthou, dit gaan oor God. Die Here moet ons leiding gee, en dan moet ons laat lei deur Filippense 4 vers 7. Die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaak, sê die Bybel. Maar kyk nie angstig rond nie. Hoekom? Want ek is met jou, sê die Here. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Mense, ons moet een ding reg verstaan. As God ons vashou met sy reddende regterhand, kan niks ons daaruit ruk nie. So, ek en jy kan maar probeer los, ons kan nie, want dit is nie ons wat aan God vashou nie, dis God wat ons vashou met sy reddende regterhand. Besef, wie is die God wat ek en jy dien? Besef, dis die skepper van hemel en aarde, wat sê, wees nie bevrees nie, my kind, ek is met jou, ek is nie net met jou nie, ek is in jou as jy my kind is, en ek ondersteun jou met my reddende regterhand. So, my kind, kyk nie angstig rond nie, kyk op, kyk op. Ons moet kyk na die Here en met hom in gesprek wees oor wat hy wil hê ons moet doen. Want 2 Timoteus 1 vers 7 sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. So ons moet weer mooi lees wat hier staan. God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Soos God nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee het nie, waar kom vrees vandaan? Van die Satan af. So wat het God vir ons gegee, in teenstelling met 'n gees van vreesagtigheid? Hy het vir ons 'n gees gegee van krag en van liefde en van selfbeheersing. So ek kan myself beheer. Ek kan hierdie goed wat in my gedagtes inkom, kan ek beheer. Want wanneer Satan gedagtes in my kop inprop, wat my wil bang maak, of wat my wil aftrek, of wat my negatief of moedeloos wil maak, kan ek selfbeheersing toepas. Ek kan my autoriteit in Christus opneem, en ek kan dit weerstaan in die krag en in die naam van Jesus Christus, want God het vir my 'n gees gegee van krag en liefde en selfbeheersing. En as ek ook sê, ek is vervul met die Heilige Gees, een van die karaktereienskappe van die vrug van die Heilige Gees, is tog ook selfbeheersing. En daarom is dit vir my so interessant, dat mense baie keer sê, "Haai, maar weet jy wat, ek kan myself nie beheer nie, ek word net so kwaad, ek kan nie myself beheer nie." O, maar weet jy, ek's 'n Heilige Gees vervulde kind van die Here. O, maar kan myself nie beheer nie. Iewerste is iets nie in lyn met wat jy sê nie. Want as jy sê jy's 'n Heilige Gees vervulde kind van God, sê Romeine 8 vers 14, die wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. En as ek vervul is deur die Heilige Gees en die vrug dra van die Heilige Gees, dan het ek selfbeheersing. Dan kan ek myself beheer. Maar onthou, dis Satan wat die gedagte in jou kop insit. En dan dink hy, of dan dink jy, dis nou jy wat hierdie goeders dink. Dis nie jy nie, want 2 Korintiërs 3 vers 5 sê nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God uit. So ons gedagtes kom van een van 2 plekke af, of van God af, of van die duiwel af. Maar Satan sit nou hierdie gedagte in my kop en sê, ek kan myself nie beheer nie. Nou dink jy dis jy self wat dit ding, want tussen is die Satan.
Nee, jy kan jouself beheer. Hoekom? Want God het vir my 'n gees gegee van krag en van liefde en van selfbeheersing. Ek kan dit doen, want dit is die Heilige Gees van God wat in my is, wat dit vir my moontlik maak om in die moeilikste van omstandighede daar buite, maak nie saak wat in die fisiese rondom ons gebeur nie, kan ek in krag en in liefde en in selfbeheersing optree, want ek het die Heilige Gees van God binne in my. Maar kom ons lees wat het Jesus nog gesê, wat gaan van die profetiese tekens wees en hier in die einde. In Lukas 21 vers 25 en 26 staan daar, en daar sal tekens wees aan son en maan en sterre, en op die aarde benoudheid van nasies in hulle radeloosheid, wanneer see en branders dreun, en mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. Ons sien dit. Ons sien dit gebeur voor ons oë. Daar is tans 'n benoudheid van nasies in hulle radeloosheid. En hoekom is hulle radeloos? Want die wêreld het nie antwoorde vir hierdie goed wat besig is om rondom ons te gebeur nie. So ons sien weer eens hierdie profetiese woord wat Jesus uitgespreek het in vervulling kom voor ons oë. En mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. Mense gaan dood. Hulle kry hartaanvalle, hulle kry beroertes en goed omdat hulle nie kan sien vir alles wat rondom hulle gebeur nie. Die nasies is radeloos. En hoekom? Want die Bybel sê, daar gaan 'n man opstaan, wat sê hy het antwoorde vir al hierdie dinge. Wie is hy? Dit gaan die anti-kris wees. En die Bybel sê ook vir ons, die wêreld gaan verwonderd agter hom aanloop, omdat hy juis antwoorde sal hê op al hierdie goed wat besig is om te gebeur. Maar dit wat ek en jy vandag as kinders van die Here rondom ons sien gebeur, moet ons opgewonde maak, want dit vervul die profetiese woord wat Jesus uitgespreek het, wat hy gesê, die tekens van die tye sal wees, voor hy weer gaan kom om ons te kom haal met die wegraping, en dan gaan ons saam met hom wees in alle ewigheid. So ons moet mekaar bemoedig met hierdie woorde, daarom sê ek, kyk op, want ons verlossing is naby. Moenie angstig rondkyk nie, moenie in vrees ingaan nie, moenie saam met die wêreld praat nie. Want onthou, Job 3 vers 25 het gesê, dit wat ek gevrees het na my toe aangekom. En Spreuke 18 vers 21 sê, dood en lewe lê in die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. So as jy vrees spreek, gaan jy die vrug van daardie vrees eet. Dit wat jy gevrees het, sal na jou toe aankom. Dis soos Job dit bespreek het, toe sy 10 kinders ook gesterf het. So nee, God het nie vir my 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. En ek kyk nie angstig rond nie, want God self is met my en hy ondersteun my met sy reddende regterhand. Kom ons lees wat het gebeur met Elia in 1 Konings 17 vers 1 tot 7. En Elia het gesê, so waar as die Here, die God van Israel leef, voor wie se aangesig ek staan, daar sal geen dou of reën in hierdie jare wees nie, behalwe op my woord. Toe kom die woord van die Here tot hom en sê, gaan hiervandaan weg en draai jou na die ooste toe en steek jou weg by die spruit Krit, wat oos van die Jordaan is. En jy moet uit die spruit drink en ek het aan die kraaie bevel gegee om jou daar te onderhou. Mense, een punt wat ons hier nie uit die oog uit moet verloor nie. Elia spreek 'n woord uit dat daar droogte sal wees en daar was vir 3,5 jaar was daar nie reën gewees nie. Maar die punt wat ons nie hier moet uit die oog uit verloor nie, Elia, wat self die woord uitgespreek het, word self deur daardie droogte getref. Hy is self in die situasie. Hy het nie uit die situasie uitgekom in daardie tyd nie. Hy was self vasgevang in die situasie. Maar wat leer ons uit Elia se situasie uit? Dat die Here sê vir hom, luister Elia, ek's nog steeds in beheer van jou lewe. Gaan daar na die spruit Krit toe, daar's water, en ek gaan die kraaie bevel gee om jou daar te onderhou. En hy het gegaan en gehandel volgens die woord van die Here. Hy het gaan bly by die spruit Krit wat oos van die Jordaan is. En die kraaie het vir hom smorgens brood en vleis gebring, en saans brood en vleis. En hy het uit die spruit gedrink. Maar na verloop van tyd het die spruit opgedroog, want daar was geen reën in die land nie. Kyk mooi wat gebeur hierso. Die kraaie bring vir hom brood en vleis, smorgens en saans, maar na verloop van tyd het die spruit opgedroog, want daar was geen reën in die land nie. En mense, jy moet een ding reg verstaan. Dieselfde God wat kraaie kon stuur om vir Elia brood en vleis te bring, daai selfde God kan vir my en jou voorsien. Daai selfde God kan vir my en jou voorsien, ongeag hoe ons situasie vandag lyk, ongeag hoe dit in my huis lyk en hoe dit in my spens lyk. Daardie selfde God kan op bonatuurlike wyse vir ons voorsien. Maar nou dat die spruit opgedroog het en Elia nie meer uit die spruit kon drink nie, wat is die volgende stap wat die Here omheen vat? Net om vir jou te wys dat die Here lei ons van plek tot plek tot plek en van situasie tot situasie as ons net binne in sy reddende regterhand bly.
1 Konings 17 vers 8 tot 16. Toe kom die woord van die Here tot hom en sê, maak jou klaar, gaan na Sarfat wat by Sidon is, en bly daar, kyk daar het ek aan 'n weduwee bevel gegee om jou te onderhou. Daarop het hy hom gereed gemaak en na Sarfat gegaan, en toe hy by die ingang van die stad kom, was 'n weduwee juis besig om daar houtjies bymekaar te maak. En hy roep haar en sê, gaan haal tog vir my 'n bietjie water aan die kant, dat ek kan drink. Terwyl sy loop om dit te gaan haal, roep hy na haar en sê, bring tog vir my 'n stukkie brood saam. Kyk nou hier, ek en jy sou gedink het, wow, die Here het dan nou kraaie gebruik en nou stuur hy hom seker na 'n ryk man toe in 'n ander plek. Nee, hy stuur vir Elia na 'n weduwee in Sarfat toe om hom te onderhou. So dis juis die geleenthede wat ek en jy dink nie vir ons sal kan voorsien nie, wat God gebruik om op bonatuurlike wyse vir ons te voorsien. Maar hierdie weduwee antwoord, so waar as die Here u God leef, ek het nie 'n broodkoek nie, net maar 'n handvol meel in die pot en 'n bietjie olie in die kruik, en hier maak ek nou 'n paar houtjies bymekaar. Dan gaan ek en maak dit vir my en my seun klaar, dat ons dit kan eet en sterwe. En Elia sê vir haar, wees nie bevrees nie, gaan heen, doen volgens jou woord. Maar maak eers daarvan vir my 'n broodkoekie en bring dit uit vir my. Daarna kan jy vir jou en jou seun iets klaarmaak. So hierdie situasie was so erg, dat die weduwee gesê het, kyk, dis nou klaar. Ek maak nou 'n paar houtjies bymekaar, jy man van God, en ek gaan nou vir my en my seun nou 'n koekie maak, laat ons dit kan eet, en ek gaan nou sterf, so daar's niks meer om te eet nie. So, die situasie lyk onmoontlik. Hoe kan God nou deur dit ook vir Elia nog kom voorsien? Maar God is die bonatuurlike God. En dan sê Elia vir haar, want so sê die Here, die God van Israel. En mense, ek herhaal net weer, ek sê dit elke keer as ek hierdie vir die mense wys, wanneer jy in die Bybel, die 1933-53 vertaling van die Bybel wat ek gebruik, die woord Here lees, soos hier in hoofletters, H-E-R-E, moet jy weet, in die Hebreëus is dit Jod, hy, Wav, hy, want ons Vader se naam in Hebreëus is Yahweh, want so sê Yahweh, die God van Israel, die meel in die pot sal nie opraak, en die olie in die kruik sal nie minder word nie, tot op die dag dat die Here reën op die aarde sal gee. En sy het gegaan en gehandel volgens die woord van Elia, en sy het geëet, sy en hy en haar gesin, dae lank. Die meel in die pot het nie opgeraak, en die olie in die kruik nie minder geword nie, volgens die woord van die Here, wat hy deur die diens van Elia gespreek het. Ons dien daarom 'n wonderlike God. En weer eens, ek en jy sou gedink het, jy weet, Here, hoe gaan u vir Elia voorsien? God sê, ag, moenie worry nie, my kraaie is in beheer. Ek stuur my kraaie om vir hom brood en vleis te bring. En toe die water nou opdroog vanweë die droogte en die spruit, toe sê die Here, gaan daar na arm weduwee toe. Een wat nie eens kos het vir haarself en vir haar kind nie, gaan bly daar, ek gaan dat sy jou onderhou. Hoekom? Want sy is nie die bron nie. En dis wat ons moet verstaan, mense, maak nie saak wat God gebruik om aan my en jou te voorsien nie. Dis nie jou bron nie. God bly jou bron. God die Vader, ons Vader Yahweh, hy is ons bron, hy is ons voorsiener, hy is ons redder, hy is die een wat al hierdie dinge vir ons moontlik maak. Niemand anderste nie. Hy gebruik maar net sekere pyplyne om aan jou te voorsien. Dis verskillende pyplyne, dinge wat baie keer vir jou onmoontlik lyk, wat jy nie kan laat dink dat die Here daaruit kan voorsien nie, kan die Here gebruik om vir jou te voorsien, soos wat hy vir Elia voorsien het. So kyk nie angstig rond nie, kyk op, want ons het daar dieselfde God. Hy lewe in my en jou, en hy stap met elkeen van ons 'n individuele pad, en hy wil jou ook lei in hierdie tye waarin ons leef, voor ons Jesus se koms om ons te kom haal. Ons lees dan in Deuteronomium 8 vers 2 tot 17. Die Here praat nou hier met Israel. Want ek wil die situasie wat daar met Elia was, wil ek hê moet jy ook dan nou kyk, wat is die situasie wat daar met Israel was. Die Here sê vir Israel, Deuteronomium 8 vers 2 tot 17, en jy moet dink aan die hele pad, waarlangs die Here jou God jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het, tot jou verootmoediging en beproewing, om te weet wat in jou hart is, of jy sy gebooie sal hou of nie. Mense, dit wat gebeur, en waarin ons tans bevind, is ook 'n geleentheid wat ons kry van die Here, om te weet, of ons hom sal dien of nie. Dis 'n tydperk wat lei tot ons verootmoediging en beproewing, om te weet wat in ons harte is, of ons sy gebooie sal hou of nie. Gaan ons nou wegval van hom of in hierdie tye, of gaan ons juis aan hom vasklou in hierdie tye? Maar ons lees verder. En hy het jou verootmoedig, en jou laat honger ly, en jou die manne laat eet, wat jy en jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak, dat die mens nie van brood alleen lewe nie,
maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. Jou klere het aan jou nie versluit en jou voet het nou 40 jaar lank nie geswel nie. Erken dan in jou hart dat die Here jou God jou onderrig soos 'n man sy seun onderrig en hou die gebooie van die Here jou God om in sy weë te wandel en hom te vrees. Want die Here jou God bring jou in 'n goeie land, 'n land waarin jy brood sonder skaarste sal eet, waarin niks jou sal ontbreek nie, en jy sal eet en versadig word en die Here jou God loof oor die goeie land wat hy jou gegee het. Maar neem jou in ag dat jy die Here jou God nie vergeet deur sy gebooie en sy verordeninge en sy insettinge wat ek jou vandag beveel nie te hou nie, sodat jy nie miskien eet en versadig word nie en mooi huise bou en bewoon en jou beeste en jou kleinvee vermeerder en jou silwer en jou goud vermeerder, ja alles wat jy het vermeerder en jou hart om dan verhef dat jy die Here jou God vergeet wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het en jy in jou hart dink my krag en die sterkte van my hand het vir my hierdie rykdom verwerwe. Hier is 'n paar belangrike punte in hierdie teksverse waarvan ons moet kennis neem. Ons moet besef, die mens lewe nie van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van die Here uitgaan. Daarom moet ek en jy ons skrifte daagliks ondersoek. In hierdie tye moet ons juist tyd maak om met God te praat en te sê, Here, wat wil U my leer uit die skrif uit? Wat wil U vir my sê uit die woord uit? Maar ek weet ook hier staan, jou klere het aan jou nie versluit, jou voet het nou 40 jaar lank nie geswel nie. So die Here het nog steeds vir Israel voorsien. En ek sê altyd vir 40 jaar lank het hy vir hierdie hele volk, en daar's nou die syfers wissel nou. Volgens die Bybel was dit 600,000 mans wat uit Egipte uitgetrek het. Sit nou die vrouens by en sit nog die ander Egiptenare en mense wat saam met hulle getrek het ook by. En dis daar syfers van enigiets tussen 1,2 tot 3 miljoen mense wat uitgetrek het uit Egipte uit. En God het vir daardie hele klomp gesorg vir 40 jaar lank in die woestyn, sonder 'n game, sonder checkers, sonder Pick n Pay, sonder 'n Truworths, sonder 'n Milady, sonder enige van hierdie winkels waarmee ons groot geword het en mee lewe. So dieselfde God wat hulle vir 40 jaar deur die woestyn gelei het en vir hulle gesorg het, daardie selfde God is vandag nog God. So ons moet ook in ons harte erken dat die Here ons onderrig soos 'n man sy seun onderrig, en ons moet ook sy gebooie hou en hom vrees. En as ons aan hom nog steeds vasklou, sal hy ons deur hierdie ding dra. Maar as hy ons deurgedra het en dinge begin weer beter gaan, en dit begin beter gaan met ons finansies en alles rondom ons, dan moet ons nie die Here ons God vergeet nie. Dan moet ons nie vergeet wat hy vir ons gedoen het nie. Ons moet dan nie as alles wat ons het vermeerder, hoogmoedig raak en ons in ons harte begin dink, jy weet, my krag en die sterkte van my hand het vir my hierdie rykdom verwerwe nie. So dis nie ek wat dit gedoen het nie, dis God wat dit vir my moontlik gemaak het. Maar mense, die punt is hierso, dis steeds dieselfde God. Dieselfde God wat vir Elia kos gestuur het met kraaie. Dieselfde God wat 'n arm weduwee kon gebruik om Elia te onderhou vir baie lank. Dieselfde God wat 'n volk van ongeveer 3 miljoen mense vir 40 jaar lank kon onderhou in 'n woestyn sonder enige voorsiening van enige winkels en goederes. Daai selfde God is die God wat ek en jy vandag nog dien. Daarom hierdie belangrike boodskap van kyk nie angstig rond nie, kyk op. Kyk op na die God toe, wat daai selfde God is wat vir ons voorsien, wat ons bron is en wat ons werklik lief het, maar hy wil sien wat in ons harte is, of ons hom sal dien of nie, en of ons gaan wegdraai van hom af, en ook as dit met ons beter begin gaan, want dit is toch so interessant, dat Christene so gou geneig om te bid as dit sleg gaan, maar as dit goed gaan, is daar niks wat daarmee gedoen word, en dan word daar nie meer dankdae, jy weet hulle bid vir reën, en as die reën kom, dan word daar nie 'n dankdag vir reën, gewoon hier en daar, ja, of daar is 1000 mense wat kom bid vir reën, en wanneer die reën gekom het, is daar 5 wat gaan dankie sê vir die reën. En mense, dit moet verander. Ons moet dankbaar wees in ons harte vir dit wat hierdie lewende God vir my en jou doen. Deuteronomium 31 vers 6 sê, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees en word nie verskrik vir hulle nie, want dit is die Here jou God wat saam met jou trek. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie. So hier ook is die boodskap vir my en jou vandag in hierdie tye wat ons leef. Wees sterk en volmoed. Wees nie bevrees nie. Kyk nie angstig rond nie. Word nie verskrik vir hulle nie. Word nie verskrik vir die dinge wat rondom jou gebeur nie. Want dit is die Here jou God wat saam met jou trek. In my en jou geval, ek lewe nie meer nie, maar Christus leef in my. Hy is in my. Daar waar ek loop, daar loop hy saam met my. Sy voete is in my voete, sy hande is in my hande. Julle het dit my al voorheen hoor sê. Dit is die God wat ons nooit sal begewe of verlaat nie.
Hy herhaal dit in Josua 1 vers 9 waar hy vir Josua sê, het ek jou nie beveel nie, wees sterk en vol moed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou, oral waar jy heen gaan. So die Here herhaal dit hier weer, wees sterk en vol moed, wees sterk en vol moed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan. En ons moet verstaan, maak nie saak hoe onmoontlik ons situasies lyk nie. Mense, ek het destyds, het ek alles verloor wat ek in my lewe gehad het, en ek het 'n paradigma skuif moes maak van 'n plek af waar ek vir alles voorsien het, waar ek as prokureur vir alles voorsien het, na 'n plek toe van, Here, ek het niks, ek kan niks doen nie, U is my bron, U is my voorsiener, Here, wat wil U hê moet ek vir U doen? En toe ek vir Hom begin leef, en toe ek dinge begin doen vir Hom, toe voorsien Hy op bonatuurlike maniere vir my. Dit is dieselfde God. Maar hy sê, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees nie. So ons moet nie bevrees wees nie. Moenie laat hierdie goed jou aftrek nie. In Matteus 9 vers 21 en 22 lees ons van die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, want sy het by haarself gesê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. En Jesus het omgedraai en haar gesien en gesê, hou goeie moed, dogter, jou geloof het jou gered. En die vrou het gesond geword van daardie uur af. Vandag nog, my broer en my suster, weet jy wat, gaan klou net aan sy kleed vas, gaan net na Jesus toe, maak nie saak wat jou bekommernis is nie, moenie na allerhande ander goed toe hardloop nie, moenie na Charles Glass toe hardloop en na Jack Daniels toe en saam met Jack Daniels gaan stap en Johnny Walker gaan loop en al hierdie tipe van goeders nie. Nee, gaan na Jesus Christus toe, los die dinge van die wêreld. Gaan na Jesus toe en sê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, as ek net Hom kan aanraak, sal Hy my help, sal ek gesond word, sal Hy my voorsien en dis meer. Wat het Jesus vir die vrou gesê? Hy het gesê, hou goeie moed, dogter, jou geloof het jou gered. En so sal Hy vandag ook vir my en vir jou sê, as ons net aan Hom vasklou, sal Hy vir my en vir jou ook sê, hou goeie moed my seun, hou goeie moed my dogter, jou geloof het jou gered. Kyk nie angstig rond nie, wees nie bevrees nie, want ek is by jou. Wees sterk en vol moed, want die Here jou God is by jou, oral waar jy heen gaan. Maak nie saak hoe jou fisiese omstandighede tans lyk nie. In Johannes 16 vers 33 het Jesus gesê, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Hoeveel keer wil ons nog hierdie woorde dan sien? Hou goeie moed. Wees sterk en vol moed. Hou goeie moed. Die Here sê, dit is so, in die wêreld sal julle verdrukking hê. Hoekom? Want die Satan haat ons, die wêreld haat ons, omdat ons kinders van die Here is. Maar die Here sê, hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. So maak nie saak wat teen jou en my kom nie, my broer en my suster. Maak nie saak wat se vervolging kom nie. Maak nie saak hoe sleg dit in ons finansies lyk en hoe dit gaan in my liggaam of wat ook al nie. Hou goeie moed, want die Here sê ek het die wêreld oorwin. En omdat hy die wêreld oorwin het, raai wat? Daar's 'n ewige toekoms wat vir my en jou wag. Daar's 'n ewige lewe wat ons saam met Hom gaan wees, sonder tekorte, sonder siekte, sonder pyn, sonder hartseer, sonder enige van die goed. So hou goeie moed. Kyk nie angstig rond nie. Kyk op. Ons is op pad na Hom toe. Here, maar U weet wat ek tans nodig het. Hou goeie moed my kind. Ek sal jou stuur na die persoon toe, ek sal jou stuur na daai persoon toe, my kind, ek gaan daai persoon na jou toe stuur. Hy gaan vir jou ietsie voorsien en dan moet ek en jy nie. As 'n persoon na my toe kom en sê, die Here het dit op my hart gelê om vir jou hierdie R100 te gee, dan moet jy nie sê, nee, ek kan dit nie vat nie, want dit is trots daai. Trots maak dat ons nie kan ontvang nie. Ek moes leer ontvang. Toe ek alles verloor het destyds, waar ek as prokureur altyd vir alles betaal het, moes ek skielik leer ontvang, want sien, ek moes sterf aan my eie ek, aan my eie sieninge, hoe ek het wil hê, en ek moes gehoorsaam raak aan die woord van God, want as 'n persoon my wil seën, al is dit met 'n R10, seën ek hom terug, want as ek nie daai R10 by hom vat nie, dan blokkeer ek die blessings wat die Here vir hom wil gee, dan steel ek eintlik sy seëninge. So hoe durf ek dit doen? Nee, ons moet kan leer ontvang in die koninkryk van God. 2 Korintiërs 4 vers 16 tot 18 sê, daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Daarom gee ons nie moed op nie. So al vergaan ons uiterlike mens ook, al gaan ons dood, nogtans word die innerlike mens, my geesmens, word dag na dag vernuwe. Want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende
ewige gewig van heerlikheid, omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. So ons gee nie moed op nie. Ons hou vas aan die Here, want ons ligte verdrukking. Die Here het gesê, hou goeie moed. Julle sal verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Daarom sê Paulus, want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, vir 'n jaar, 2 jaar, 5 jaar, 10 jaar, dan gaan ons dood, dan gaan ons in die ewigheid in. Dit bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid, omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare, die geestelike. Ons sien uit na die ewige, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. En dan sê Titus 2 vers 11 tot 13, want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn, en leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die groote God en ons verlosser, Jesus Christus. Kyk mooi. Die reddende genade van God het aan alle mense verskyn, en daardie reddende genade leer ons om die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede te verloon, dit af te lê, en om daarenteen dan nou ingetoe en regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die groote God en ons verlosser Jesus Christus. So mense, daarom sê ek, kyk op, want onthou, ons verwag sy koms. Ons verwag die wegrapping, baie binnekort. Ek sê vir jou sê, dit gaan nie meer baie jare wees nie. Ek persoonlik hoop is vanaand, maar die punt is, dis nie meer baie lank nie. Dan moet ons weet, Jesus is op pad om ons te kom haal met die wegrapping, en daarom noem hulle hierdie teksverse in Engels, the blessed hope. We have that blessed hope for the glorious appearing of our great God, Jesus Christ. Ons sien uit, ons kyk op, ons kyk nie meer angstig rond nie, ons klou nie meer aan die wêreldse goed vas nie, ons maak ons los van die wêreldse goed. As ek kos het, as ek vanaand 'n broodjie in my maag het, die Bybel sê, gee ons vandag ons daaglikse brood. Soos ek vanaand gaan slaap en ek het brood en water in my maag, het die Here voorsien. Dankie Here daarvoor, want hierdie is tydelik. Ons sien uit na wat voor lê, en daarom kan ons die ligte verdrukking wat ons tans deurgaan, kan ons verdra, want ons God hou ons vas met sy reddende regterhand. Lukas 21 vers 28 sê, en as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. My broer en my suster, is hierdie dinge besig om rondom ons te gebeur? Ja, dit gebeur verseker. Ons sien die profetiese vervulling in die woord, ons kan hulle so aftiek. Alles wat in hierdie boek geskryf is, sien ons die vervulling van op 'n daaglikse basis. Ons is die geslag wat die wonderlike voorreg het om hierdie goeders rondom ons te sien gebeur. So ons kan na bo kyk en sê, wow, dankie Here dat ons weet, U is op pad om ons te kom haal. Ek hoef nie angstig rond te kyk nie, maar dit is wel so dat dit menslik is. Want Satan kom met die vrees. Daai vrees wil ons vasbind. Daai vrees wil my vasbind oor ek nie verstaan, hoe gaan ek nou voorsien, en hoe gaan ek vir my familie voorsien? Nee, weet jy wat, ek kan nie vir my familie voorsien nie. God is my bron. Here, ek het nou tans niks om te doen nie, want terwyl ek niks het om te doen nie, want dis die les wat ek geleer het destyds. Vir wie kan ek gaan bid? Here, wie kan ek vir U koninkryk aanraak? Here, waar kan ek met iemand oor Jesus gaan praat? Aangesien ek nie nou werk het nie, Here, ek sit nou by die huis en niks doen nie, so terwyl ek nou niks het om te doen, wat kan ek vir U doen, Here? Waar kan U my stuur? Asseblief, Here, wys my. En dan kom daai gedagte in my hart op, Tannie Martie is siek. Sy bly so 3 blokke verder, jy het gehoor, hulle sê sy's nie lekker nie, stap soontoe, gaan bid vir haar. Dan loop ek soontoe en ek gaan bid vir Tannie Martie. Of, hey, ek het gehoor, dit gaan nie goed met hom Koos nie. Dan stap ek na hom Koos toe, ek ry na hom Koos toe, en ek gaan bid vir hom Koos. Want terwyl ek nou niks anders het om te doen nie, ek kan iets vir Jesus doen. Ek kan iets vir my God doen. En Here, wat wil U moet ek vir U doen? Dit help nie, ek sit by die huis met my arms gevou en ek salk nie. Nee, God is my bron, en terwyl ek vir hom wag, doen ek nog steeds iets, en ek sê altyd vir die mense, om te wag op God is 'n aktiewe wag. Dit is nie 'n passiewe wag nie. Here, ek bid, U weet wat my situasie is. U weet wat ek nodig het. En daarom vra ek, Here, vir U voorsienigheid. Maar Here, terwyl ek op U wag, wat kan ek vir U doen? Dis nie, ek sit op die bank en wag nou vir Here nie. Nee, ek gaan nog steeds my CV uitstuur en terwyl ek wag vir enige antwoorde op dit, Here, wat kan ek vir U doen?
Waar kan ek iets vir u gaan doen? Waar kan ek vir iemand gaan bid? Waar kan ek iemand gaan aanraak? Waar kan ek betrokke raak by een of ander projek vir die armes of wat ook al die geval mag wees? Jesus, Here, dit gaan self nie met my baie goed nie, maar ek het nog 2 hande waarmee ek kan help. Ek het nog 2 voete waarmee ek kan loop soontoe. Here, dankie dat u bereid is om my te gebruik. Waar wil u my gebruik? Want mense onthou, ons is op pad na 'n lewende God se troon toe. Jesus Christus is nie 'n dooie God nie. Hy's in 'n lewende verhouding met elkeen van ons, want hy's 'n lewende God. En ek sê altyd vir die mense, onthou een ding, godsdiens is dood, verhouding met Jesus Christus is lewe. Ons was so besig met godsdiens, ons het God gemis. En weet jy wat, as jy ook nog nie Jesus Christus in jou lewe ingenooi het nie, aan die einde van hierdie video sal daar 'n gebed wees wat jy kan bid, om Jesus Christus ook in jou lewe te ontvang. Maak seker dat jy dit doen met al die opregtheid in jou hart, sodat jy kan weet dat die ewige lewe wag ook vir jou. En dat hierdie ligte verdrukking waarin ons tans bevind, dis tydelik. Die ewigheid wag. En daarom kyk ek op. Ek kyk nie angstig rond nie. Ek is nie meer bekommerd oor al hierdie goeders nie, want my God is my bron. My God is my voorsiener. Maak nie saak of ek alles verloor nie. God sal nog steeds seker maak. Al slaap ek langs 'n spruit, sal daar water wees om te drink. Daar sal kraaie wees wat kan kos gee. Of daar sal 'n weduwee wees wat sal voorsien. En al gebeur dit nie, sal God op 'n ander manier vir ons en vir my en vir jou voorsien. Maak nie saak waar ons moet gaan nie. Sien, ons moet nie vasklou aan die wêreldse goeders nie. Ons moet vasklou aan God. Die wêreldse goeders is tydelik. Ons moet vasklou aan dit wat vir ons ewigheidswaarde gee. 'n Lewende verhouding met daardie lewende God. Want Jesus sê vir ons in Openbaring 1, vers 17 en 18, ek is die eerste en die laaste en die lewende. En ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En alle eer gaan aan Jesus Christus van Nasaret. Amen. So kom ons bid saam. Vader, in die magtige naam van Jesus wil ons U loof en prys en eer. Dankie Here, dat U sê, ons hoef nie angstig rond te kyk nie, ook nie in tye soos hierdie nie, want U ondersteun ons met U reddende regterhand. En dat niks ons uit U hande kan ruk as ons U kinders is nie. En ek wil bid dat die Heilige Gees die naprediker sal wees van hierdie woord, en dat elkeen wat na hierdie boodskap luister, sal kies om al hoe nader aan U te kom, om op te kyk in verwagting van U koms, Here Jesus. Want ons roep nog steeds uit, Maranatha, kom Here Jesus. Maar tot dan, Here, wat ook al die verdrukking mag wees, wat ons moet verduur, dankie dat U sal voorsien op U bonatuurlike wyse, soos wat U bonatuurlik vir Elia voorsien het, soos wat U bonatuurlik vir die volk van Israel in die woestyn voorsien het vir 40 jaar. So, weet ons, sal U vir ons voorsien. Here, dankie dat U ons eerste lief gehad het, en ons kan vandag sê, ons is lief vir U, Here, met ons hele wese. Kom, Here Jesus. Amen. You never make mistakes. You are faithful to the end. And you never make mistakes. You never make mistakes. You are